Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Ons begin vanoggend met oordenkings uit Jakobus. Jakobus, een van die korter boekies, maar ons gaan rustig deur hom werk saam met ander van die boeke rondom dit. Ons lees vanoggend enkele verse uit Matteus 13, enkele verse uit Johannes 7 en dan uit Jakobus. Toe Jesus hierdie gelykenisse voltooi het hy daar vandaan weggegaan. Toe Jesus in sy tuisdorp aankom, het hy hulle in die sinagoge geleer, sodat hulle verstom was en gesê het, waar kom hy aan hierdie wysheid en kragtige dade? Is hy dan nie seun van die skrynwerker nie? Staan sy moeder nie bekend as Maria en sy broers as Jakobus, Josef, Simon en Judas nie? En woon sy susters nie dan almal hier onder ons nie? Waar kom hy dan aan al hierdie dinge? En hulle het aan hom aanstoot geneem. Jesus het echter vir hom gesê, 'n profeet is nie sonder eer nie, behalwe in sy tuisdorp en in sy huis. Vanweë hulle ongeloof, het hy nie baie kragtige dade daar gedoen nie. Johannes 7 vanaf vers 1. Hierna het Jesus in Galilea rondgegaan. Hy wou nie in Judea rondgaan nie, omdat die Jode hom wou doodmaak, en die hittefees van die Jode was op hande. Sy broers het toe vir hom gesê, vertrek hier vandaan en gaan na Judea, sodat jou disippels ook die dade wat jy verrig kan sien, want niemand doen iets in die geheim en wil dan toch in die openbaar bekend wees nie. Indien jy hierdie dinge wil doen, maak dan jouself van die wêreld bekend. Trouwens, selfs sy broers het nie in hom geglo nie. Jesus sê toe vir hulle, my bestemde tyd is nog nie hier nie, maar julle tyd is altyd op hande. Die wêreld kan julle nie haat nie, maar hulle haat my, omdat ek van hom getuig dat sy dade boos is. Gaan julle op na die fees. Ek gaan nie op na hierdie fees nie, omdat my tyd nog nie aangebreek het nie. Nadat hy dit gesê het, het hy in Galilea gebly. Jakobus 1. Judas 1. Judas, die dienskneg van Jesus Christus en broer van Jakobus aan die geroepenis, diegene wat hulle in die liefde van God die Vader bevind en vir Jesus Christus bewaar is. Mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle gegee word. Geliefdes, as een van die kinders wat vir Josef en Maria gegee is, na die maagdelike geboorte van Jesus, het Judas gesien hoe Jesus sy ouer broer toeneem in wysheid en in grootte en in guns by God en mens. Ons lees daarvan in Lukas 2 vers 52. Maar toe Judas na Jesus se prediking luister en sien hoe Jesus se reputasie as 'n wonderwerker groei, het sy hart steeds koud gebly. Hulle het steeds vir hulle broer gesê om uit te gaan en net vir sy disippels te gaan preek. Johannes 7 vers 5 sê selfs dat Jesus se broers geweier het om in hom te glo. 'n Tyd later deur die genade van God en deur die krag van die Heilige Gees het Judas en nog een van sy broers, waarvan ons weet Jakobus, tot bekering gekom. Hoe bly sou hulle twee tog nie gewees het om as broers in Christus te ontmoet nie. Maar hulle het meer as broers geword. Hulle het ook dienaars van die Here Jesus Christus geword. Ja, hierdie twee broers, Judas en Jakobus, was aan Jesus gebind as sondaars, en ons moet mooi hoor, as sondaars wat deur sy bloed vrygemaak is. Wat 'n voorreg.
Ja, hierdie twee broers was bevry, sodat hulle hul ouer broer kon volg, wat hul koning geword het. Baie van ons sal dieselfde blye stelling maak oor wie ons in Jesus geword het. Want dit is wat ons in hierdie laaste vers gelees het. Kom, ek lees dit weer. Judas, dienskneg van Jesus Christus en broer van Jakobus, aan die geroepenes, diegene wat hulle in die liefde van God die Vader bevind en vir Jesus Christus bewaar is. Ek sê, baie van ons sal dieselfde blye stelling maak oor wie ons in Jesus geword het, of dit nou onlangs gebeur het of nie, of ons onthou dat dit gebeur het of nie. Jy en ek weet dat sonder die Gees wat in ons harte is, sonder die Gees wat ons harte verander, ons ook koue ongelowiges sou wees. Daarom bely ons gretig dat ons enigste troos gevind word in die behoort aan ons getroue verlosser Jesus Christus. Geliefdes, jy en ek is nie net broers en susters nie. Ons is ook dienaars. En wat 'n storie moet ons oor God se genade nie met ander deel nie. Wanneer ons vandag in gebed is, kom ons praat met God oor die ongeloof, die twyfel en die trots wat daar dalk in ons harte is. Kom ons vra hom om ons weg te stuur van ongehoorsaamheid. Kom ons bely volkome ons afhanklikheid van sy genade. Ons afhanklikheid aan Jesus Christus. En kom ons dank hom vir die troos wat ons het om sy dienaar te wees. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en ons Hemel Vader, Heer, ons loof en ons prys U in hierdie oggend, omdat U groot en omdat U goed is. Ons loof en prys U in die oggend, Heer, omdat ons kan stil word. Heere, vanmorgen wil ons met U kom praat oor ons ongeloof, so dikwels. So dikwels is daar 'n trots in ons hart, so dikwels is daar 'n muur wat ons sukkel om deur te kom. Ons wil kom vra dat U dit vir ons sal wegneem deur die krag van die Gees, die Heilige Gees wat in ons woon en in ons werk. Die Heilige Gees wat in ons hart alles verander. Ons wil U kom dank, Here, juis vir daardie genadegawe, dat ons kan weet. U het ons gekies, ons is U kinders. En deur U Gees is ons gered. Ja, deur die bloed van Christus en die geloof wat die Gees ons daarin kom laat groei, is ons koningskinders, meer as oorwinnaars. Lei ons in hierdie dag en gee dat U naam geëer sal word. Amen. Ons sing vanmôre saam Psalm 20, die 1ste tot die 4de verse.
Mag elkeen vandag 'n geseënde dag beleef, tot ons môre oggend om 6:00 weer ontmoet. Totsiens.